gaan my nooit sien dan nie. Ek het keisersnitte gehad. Ek's nog geraai daaronder. Sou dit was kom educate. Ja, wat? Het ek ook 'n verrassingkie vir elkeen? Nog geskenkies, moes ek ook iets bring. Too sexy for my ex. Oh, love it. Daar was te veel geskenkies, my kop het gedraai. Ek het nie geweet waarom dit te dra en te vat en te hou nie. Ons is jou anti-bridesmaid. Ja, ek keer het goed. Maar ek het nou maar my mond gehou. Cheers, cheers. Ek het regtig ook 'n probleem dat ons soveel cheers. Dit lyk asof ons niks vir mekaar te sê het nie en nou probeer ons nou maar opmaak deur die hele fucking tyd te sê. Cheers. Annie oor. I'm over it, kan ons nou net ophou daarmee, want dit is nou enough. Enough.